Goeiedag, ek is Janine Theunissen, arbeidsterapeut. Ek spesialiseer in vroeë kinderontwikkeling en in sensoriese integrasieterapie. Ek het jare gelede die voorreg gehad dat my eie kinders as babietjies stimulasieklasse deur Marina kon bywoon. En ons pluk vandag nog die vrugte van die ongelooflike liefde en kennis waarmee sy hierdie klasse aangebied het. Marina het begin met die hele konsep agter briljante breintjies en ek is verskriklik opgewonde oor dit wat sy kom bied. As mammas wil ons so graag hê dat ons kinders topskole moet bywoon waar hulle goeie standaard onderrig moet kry. Maar ongelukkig saam met hoë standaarde kom daar baie druk en spanning wat deesdae op ons kinders van 'n baie jong ouderdom af geplaas word. Baie kinders kom nie die mas op nie en sukkel wanneer hulle soos die grade moeiliker word om by te hou met die ongelooflike spoed waarmee hulle moet werk en leer deesdae. Briljante breintjies kom versterk daai ongelooflike fondasie wat uiters belangrik is om te verseker dat jou kind gemaklik en gelukkig kan leer in 'n akademiese omgewing. As arbeidsterapeute weet ons dat daai fondasie wat gebou word op goeie perseptuele vaardighede ongelooflik belangrik is in 'n kind se vermoë om by te hou in die klas. Ons kyk na visuele perseptuele vaardighede, auditiewe perseptuele vaardighede, fynmetodies, grofmetodies, sensories en dan weet ons ook hoe belangrik die emosionele vaardighede is wat 'n kind moet hê om gereed te wees vir die akademiese omgewing. Briljante breintjies gaan en op 'n speelse, liefdevolle manier kry Marina dit reg om 'n omgewing te skep waar die kinders dit geniet om te leer, waar hulle speletjies kan speel en so deur die speel regtig daai vaardighede kan ontwikkel en kan seker maak dat daar nie krake is wat op 'n latere stadium akademiese probleme tot gevolg sal hê nie. Ek is ongelooflik opgewonde oor dit wat briljante breintjies bied en ek weet dat die wetenskap en die teorie bankvas agter Marina en haar span staan. As jy jou kind inskryf vir briljante breintjies lessies, kan jy met 'n geruste hart weet dat jy die vrugte gaan pluk nou, aan die einde van die jaar, maar ook oor die volgende 5 of 10 jaar. En meer as dit skep ons vir ons kinders ongelooflike selfvertroue om te weet ek kan. En wanneer ek sukkel, kan ek net weer probeer. En daar kry briljante breintjies meer as enigiets dit reg om elke kind in liefde te onthul en om seker te maak dat elke kind gemaklik voel in hulle velletjies. Want op die einde van die dag is dit belangriker as enigiets om seker te kan maak dat dit wat ek op papier neersit reg is en akademies goeie vordering kan toon. Mag briljante breintjies saam met jou as mamma hande vat en jou kind net van krag tot krag vat, sodat ons ons kinders in die wêreld in kan stuur met selfvertroue en met 'n wete dat hulle gereed is vir maak nie saak wat die skoolstelsel vir hulle gooi nie. Geniet die tyd saam met jou kind. Jou kind gaan briljante breintjies geweldig baie geniet.